Met 'n uitnodiging na 'n visvangkompetisie vir die swaarste vis, het ons besluit om dinge bietjie anders te doen. Nie net om die grootste vis te vang nie, maar om 'n naweek te hê wat oor jare nog stories gaan los. Hierdie keer gaan dit oor goeie vriende, koue biere en iets besonders op die vuur. Gevulde skilpaadjie burgers. En natuurlik 'n bietjie visvang om die eetlus aan te wakker. Bernard van D's Fishing Tackle gee ons 'n plan hoe om dit te doen. Om hierdie burgers te maak, begin ons met 'n mengsel van 60% vetterige maalvleis en 40% gemaalde skaaplewer. Dis dalk nie die mooiste mengsel nie, maar glo my, dit smaak op 'n ander vlak. Dan kom die speserye: sout, swartpeper, bietjie cayenne vir hitte, fyn gekapte russie, koriander, hoenderspeserye en natuurlik baie knoffel. Meng alles goed deur en sit dit oornag in die yskas. Dis nie net vergeer nie, dis ook sodat dit makliker hanteer. Nou kom die lekker deel, die camembert. Druk 'n dik stuk in die middel. Maak hom toe met vleis. Draai hom in netvet en steek hom vas met 'n tandestokkie. En daar's hy, 'n skilpaadjie burger gereed vir die vuur. Nou gaan ons hierso praat oor die kleur, die geur en die bite presentation en hoe 'n karp sien en dit werk. Ok, eerstens moet ons in ag neem, 'n karp se oë sit hier so op die kant, hy het 'n wye perspeksie wat hy kan kyk vir enige gevaar. Maar die probleem kom in, sodra hy naby aan die bodem kom met 'n blinde spot wat hier so inskop, waar jou bite presentation, jou geur gaan begin werk. So, dit help nie, jou aas, hy ry kom hier, en jou aas lig te hoog op, en hy beweeg in die zone van jou vis, dan gaan jou vis hom glad nie vind nie. Want ek spot altyd soos die ou Cremora advert, it's not inside, it's on top. So, kleur, wat sien jou vis? Wat trek sy aandag? Die kleur is wat hy van hierso tot daar gaan sien. Dis die ding wat uit die norm gaan wees, iets wat die bietjie anderste is op die bodem, wat jou vis nie aangewoond is nie, en dit kan indicate dat daar enige kos lê vir jou vis. So, sodra jou vis daar so kom, en hy het net die kleur gesien, dan kom hy naby genoeg, laat sy blinde spot hier inskop. So dan begin hy ryk waar is sy kos, wat se tipe kos dit is, wat se vitamine, proteïnes agter dit is vir hom vir voedingswaarde. En dis waar ons nou geur begin gebruik. Ja, partykeer werkgeur, partykeer werkgeur en hang alles van omstandighede en goed. Maar hoe werk geur? Dis wat op die bodem uitstaan. Sekere geure staan op 'n bodem uit, sekere geure dissipeer op 'n bodem. So die wat uitstaan wil ons juist daar hengel, maar die groot catch kom in, wat se kleur speel jy? So as jy argumentsonthaalwe met 'n groen pineappel gehengel het en begin stil raak, wolke kom oor, jou ligskakering begin alles verander onder die water, so nou sien jou vis argumentsonthaalwe nie meer groen raak nie, maar hy sien pink raak. So dan vat jy jou aas, jy dip hom in jou pineappel, jy haal hom uit en jy sit hom in jou poeier. So om julle vinnig te verduidelik hoe die werk. So ek vat hierdie, ek gaan nou net water gebruik, so jy kan plain ook doen, as jy net 'n kleur wil hê, geen geur, sit hom in die poeier, gee hom 'n skud, en dadelik het alles vasgefuse mekaar, en as ek hom ingooi, sal jy sien, hy hang. Daar begin hy stelselmatig afsak. Dan sal jy sien, ek het die kleur en die geur waarna ek op soek was. Ja, soos julle kan sien, het ons die aase in 5 verskillende kleure verander. Of dit nou papgooi of spesie hengel is, dit maak nie saak nie. Nou, het hang af wat se kleur dit is. Nou, jou kleure gaan bleed vir ongeveer so 2 ure. Party is vinniger, party is 'n bietjie stadiger.
So vir in jou papgooi range, maak dit nie saak wat die kleur van jou float nie, want jy gaan al die possible binne 'n uur intrek. Maar sodra ek begin stadiger hengel doen, dan begin ek nou wit saam met wit sit, oranje saam met oranje, rooi saam met rooi en blou saam met blou. Laat my kleure kan correspond. Ek kan nie uitbleed van pink na geel toe nie, want dan sit ek myself in 'n catch-22, wat het gewerk, pink of geel. Om julle in 'n scenario te sit wat ons almal al in was, en hier is 'n baie goeie voorbeeld. Ons almal is besig om pineappel te hengel, en ek en my vriende hengel pineappel, laat dit klap. Sakke word vol, lekker vis word gevang, vanaand sit ons om die vuur, ons braai ietsie, gaan slaap. Môreoggend staan ons op, en wat maak ons? Ons is weer terug op die pineappel wat gister gewerk het. Ons gooi hom, en wonder, niks werk nie. Ons vraag is, maar wat is nou fout? Het die vis nou ewe skielik nie my pineappel gelike nie, en so begin dit deur die boks met geure hardloop. Maar die probleem kom in, jy verander jou geur, jy verander jou kleur, jy verander jou buoyancy. Nou, al wat jy net moet maak is, jy het gister agtergekom, pineappel werk. Kyk die omstandighede om jou. Gister was dalk 'n sonskyndag gewees. Vandag is 'n semi-bewolkte dag, die wind het 'n bietjie opgesteek, dit gaan koeler wees, dit gaan nie so warm wees nie. Maar die probleem kom in die ligskakering het verander, so die shading onder jou water het begin verander. Vis sien nie meer groen raak nie, hy sien dalk miskien nou pink raak soos wat hy deur jou kleure hardloop, en nou begin die patterns optel. Kom jy agter, sonskyndag is groen, en sodra ons oorbeweeg na 'n semi-bewolkte dag, dan raak dit pink. So later deur vandag, as die wolke ophou, kan ek weer terug na groen toe skuif. Dan alles af van die omstandighede wat jy besig is om te hengel, waar jy hengel. Jy kan 2 damme hengel, een loop oor na 'n ander een, albei kan dieselfde geur wees, maar die kleure kan verander, want een dam kan baie son kry, die ander afdeling kan baie in die skaduwee lê, so jy gaan nie dieselfde kleur hengel van skaduwee tot in son nie. Maar hierdie is basiese beginsels waarna ons kyk, hoe om te kyk na die kleur en die geur, hoe om dit te implementeer, want op die ou end is meer die kleur van die dag as wat dit werklik die geur van die dag is. Geur het jy gaan lok, maar is wat se kleur trek die vis se aandag om by die geur uit te kom. Bernard en Natalie het vroeg die bessespot gaan vat. Ek en Jaco het eers later daar aangekom, net betyds vir die sonondergang en die vuur. Die plan vir visvang was eenvoudig. Geniet dit. Maar Bernard het vir ons iets besonders gewys. Kleurlose dippies met poeiers om die kleure te verander, selfde geur, ander lokmiddel. En glo my, die visse het dit gevoel. Kyk bietjie hier. Nou kom die deel waar alles bymekaar kom. Die skilpaadjies gaan stadig oor die medium kole, nie te vinnig nie. Jy wil hê daai vet moet uitrenner en daai kaas moet smelt. Die geur alleenlik trek mense nader. Sit dit op 'n vars broodjie met blaarslaai, tamatie en bietjie eie chutney. En daar het jy hom, die gevulde skilpaadjie burger. Dis nie net kos nie, dis karakter tussen 2 stukke brood. Teen die tyd dat ons klaar geëet het, het die hemel toegetrek. 'n donderstorm soos min. Maar daarom was ons maag vol en ons gemoed lig. En toe breek Saterdag aan.
die son oor die water, koffie in die hand en beskuit wat altyd beter proe langs die dam. Die vure word weer aangesteek. Hoendervlekkies, worsrolletjies met gesmelte kaas. Dis hoe 'n perfekte kampoggend ruik. Die naweek het alles gehad. Goeie kos, goeie geselskap en baie vis. Die weer het ons getoets, maar dit het net die storie beter gemaak. En daai gevulde skilpaadjie burgers? Wel, hulle het hul plek op die vuur verdien. Dis wat jy kry as jy bier, braai en bietjie visvang meng.